Jou broers, maar julle struggle is dieselfde. As jy wen, dan wen ons. Hy was vet vir my gesê het. Dieselfde ding het hy vir Kattie gesê. Maar toe die geld kom en toe change ons se mood. Okay. Dis dieselfde ding wat die man vir Vet gesê het en dis dieselfde ding wat hy vir Kattie gesê het. Wag, wag. Kom ek unpack gou die boksietjie. Is die nie 'n ding van die man rap nog aan 'n ding van die third person, meaning hy praat met homself, né? So daai persoon wat met hom praat, sê vir hom, ja, toe die geld kom, toe kom change die man se moods, né? En dieselfde ding het hy man vir Kattie ook gesê. Toe die geld kom, toe kom change jou mood. So dit klink vir my meer soos 'n bra van hulle almal wat met Wanie praat. En vir Wanie sê, "Wanie, my bro, hoe kan jy vergeet van die straat as dit nou die fame wat dit gekom change het?" So die bra, wie is die bra? Die bra is ook in die kliek en of verstaan ek dit reg of is ek gone met die enetjie? Maar die bra is ontevrede, man. Toe die zak inkom, toe verdwyn die manne om my, toe die manne se fame het gechange. Nou is ek as maar nog net in die straat en die manne vergeet nog van die straat en van die straat en my bro, wat mos ook nie reg is die ouens. Maar you never know, my bro, maar moet ook die ding kyk van die artist se kant af, so jy wat die sukses kry en die geld kry. Soms is die manne wat rondom jou gewees het die hele tyd nie weer dieselfde nie en dan sien hulle dit as, ja, maar jy het gechange. Maar in actual fact het jy gechange. Jy kom change. Nie die man wat die sukses kry en die geld kry. Ook die manne is besig. Die man moet die event toe gaan. Die man moet daai ding toe gaan. Da da da. Hy het nie aldag hy tyd wat hy kan. Ek meen, ons is mos nie in 'n verhouding nie. Dis seker ook hoe die man redeneer. Ons is nie in 'n verhouding nie. Ek hoef nie heeltyd, my bro. Ek is hier op my tokkie uit. Of jy provide value en jy kom saam met my, like jy help skiet met my video's, jy help skryf my, jy help my met die dinge. Moenie net is daar. Jy is 'n derde wiel in 'n verhouding en jy hang net daar rond nie. Jy dra nie value by tot my lewe nie. Kry dan iets anders wat jy doen wat jy in goed is en ek help vir jou. Like behou net daai energy sodat as ek my surround met jou, dan het ons altyd 'n energy en dan wil ons altyd vorentoe beweeg. Peep julle wat ek sê?